lekker boys. Hier is die Wilgerivier. Hier is waar ons gaan kamp, swem en visvang vir my 12de verjaarsdagpartytjie. Bring jou ma, pa, boetie en sussie en jou hele familie as jy wil en kom kamp langs die rivier. I don't live in it. Sunshine gonna wash my blues away. Had sweet love but I lost it. She got too close so far and now I'm lost in the world. Jy wil sien jou. Ja, myne vat. Hierdie is die spot. Ons kom saterdagoggend 9:00 op die plaas by mekaar en van daar af gaan ons rivier toe. Ons gaan nie hierdie jaar stap nie. Ons gaan met die bakkies af rivier toe ry, kamp opslaan en van daar af gaan ons jol, visvang, swem en te kere gaan. Bring jou tent, slaapsak, alles wat jy nodig het om te kamp en onthou, ons kamp wild. Bring jou koelerboks, vleis vir die aand om te braai. Ons sal sorg vir 'n lekker boerewors-rol vir middagete. Tussen Berge is so 40 km aan die kant Bronkhorstspruit. Sê maar asseblief teen 6 Januarie of jy gaan kom. En onthou, die hele familie is welkom. Bring jou visstokke, swembroek en lus vir avontuur, dan sien ek jou daar. Sunrise, there's a fire in the sky.